Goeiedag vriende, welkom by hierdie week se oordeenkings. Ek gaan in hierdie week bietjie by geloof stilstaan. En dan het hierdie week se tema geloof dan is. Ek wil saam met jou nadink oor geloof. Geloof in God en hoe God ons in hierdie tyd dra. Liewe vriende, nie net in hierdie tyd nie, maar dat die Here homself aan ons verbind het met 'n belofte. Dat hy die geloofswerke wat hy in jou en my begin het, dat die Here dit nooit sal laat vaar nie. Jesus begin sy bergpreek met die woorde: geseend is die gelowiges wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Om hierdie woorde in perspektief te plaas, moet ek en jy onsself probeer inleef in die mense van Jesus se tyd. In Johannes 6 lees ons van Jesus wat die brood en die visse vermeerder het. Op die oog af lyk dit vir ons as lesers, maar net nog soos 'n ander alledaagse wonderwerk wat Jesus gedoen het. Maar liewe vriende, die Romeinse Ryk het in daai tyd geheers oor die hele provinsie in Galilea. En hulle het bepaal wie mag vislisensies in daai tyd kry. En gewoonlik is die eerste lisensies aan die maghebbers gegee of hulle kennisse, en dan eers aan die ander. En boonop het mense wat hierdie vislisensies ontvang het, is hulle swaar belas. In Jesus tyd was daar groot armoede. En dit was groot moeite om net genoeg daagse geld by mekaar te maak om 'n daagse se brood te kon koop. Anders het jy honger gaan slaap. En die vermeerdering van die brood is 'n bewys dat God, Jesus, en nie die Romeinse Ryk die voorsiener is nie. Want dis hoe die Romeinse Ryk homself voorgedoen het. Die Ryk is die een wat voorsien. En vriende, hierdie verhaal herinner my ook aan Elia, toe hy op die laagste emosionele moment van sy lewe was en hy sy lot bekla het, het die Here kraaie gestuur om hom van kos te voorsien. En hierdie verhaaltjie herinner my aan my dae op universiteit. Van tyd tot tyd, in die tyd toe ons nog koevertjies kon stuur vir mekaar, het my pa altyd 'n geldjie vir my gestuur en dan in die koevert het hy die woorde gesê, iets van die rawe. As ek en jy weet om goeie dinge te doen, hoeveel te meer sal die hemelse Vader vir ons omgee, omdat hy weet wat hy en wat ek en jy nodig het. En die wonder is dat God een dag van sy skepping vir ons as mense gee, as 'n rustdag, waarin ek en jy nie hoef te werk nie. En dat die dag ons herinner aan God se sorg, God se trou teenoor ons. Daarom, liewe vriende, geloof dan is in afhanklikheid van God te leef. Dat God in hierdie uitdagende tye na liggaam en siel en gees vir ons sal sorg. Daarom bid ons, gee ons ons dagse brood. Ek en jy leef nie net van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Amen.